So die vraag waarmee ek hierdie week bezig was, is Jesus een weg of is hy die weg? En dit het eintlik begin met een gesprek wat ons een aand gehad het met ons dogtertjie. Laat in die aand ons het Bybel gelees en toe bietjie gesels en sy het een bekommernis in haar hart gehad oor wat gebeur met mense wat nie vir Jesus ken nie as hulle doodgaan. Dit is een baie moeilike gesprek om te hê. En dan besef een mens as ouer, gaan jy een alternatieve story vertel terwille van die uitdaging in die oomblik? Of gaan jy die waarheid verkondig? En ons het die keuse gemaakt om te sê, maar die wat vir Jesus ken, sal in ewigheid saam met God wees. En ek denk hierdie beeld vanoggend van die kamer in die huis illustreer iets van daai afwachting en opwinding om daar te wees. En ek denk, dit was ons focus geweest om te sê, ek wil nie so seer praat oor wat met mense gebeur, wat nie glo nie. Ek denk, dis miskien gesprekke vir later. Maar die gedachte dat die wat God nie ken nie, kan nie by God wees nie. En soos wat ek die week bezig was met hierdie vraag, het ek besef dat Christene nie allemaal dieselfde hieroor dink nie. Want daar is een groot geveg in die samenleving rondom Christene versus ander gelowe. En dit kan makkelijk wees dat mens arrogant voorkom en sê, ons is reg en julle is verkeerd. Maar die ding wat my eigenlijk meer bekommer, of wat ek meer in belang stel vandag, is hoe ons hieroor dink. Want die probleem is self, dit is een ding om te sê, alle gelowe is dieselfde as jy ongelowig is. Maar dat is een ander ding om dit te sê as jy een gelovige is. En ek wil vandag die saak kom uitmaak om te sê dat ons glo in een unieke verlossingsverhaal wat Jesus Christus is. Maar ons glo ook dat dit die enigste optie is wat God vir die mensdom gegee het. Alhoewel ons in een tyd leef wat sê dat dit nie eintlik moontlik is nie. So ek lees vir ons hier uit Johannes 14 van vers 1 tot vers 7. Die disciples is ontsteld. Jesus het hulle voete gewas en hulle weet dat iets met hom gaan gebeur, hulle is onseker en hulle is bang. Petrus het gehoor dat hy vir Jesus gaan verloon. En nou kom bemoedig Jesus hulle om te sê, maar moet nie bekommerd wees, jy moet nie bang wees nie. Ons lees van vers 1 tot vers 7 dan. Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As het nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek voor te berei, en as ek gegaan en vir julle plek voorberei het, kom ek weer gaan ek julle na my toe neem, so dat julle ook daar kan wees waar ek is. Julle ken die weg na die plek waarin ek gaan. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waarin jy gaan nie, hoe kan ons dan die weg ken? En Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my leer ken het, sal julle ook my Vader ken. En van nou af ken julle hom en het hom reeds gesien. Jesus, die weg, die waarheid en die lewe. Is dit nie 'n eksklusiewe en 'n arrogante stelling om te maak nie? Want ons leef in 'n tyd waar mens, die Engelse uitdrukking is walking on eggshells, nee. Ons loop op eierdoppe. Jy kan nie eintlik iets sê wat iemand anders se standpunt of hulle waarheid konfronteer of teengaan nie. Want ons almal het die reg om te glo wat ons glo en ons het die reg dat daai persoonlike oortuiging gelyk moet staan met alle ander mense se persoonlike oortuigings. So in die tyd waarin ons leef is dit baie moeilik om te evangeliseer, want evangelisasie per definitie word daar eintlik 'n vorm van om ander mense te onderdruk. Om te sê dat my manier is beter as jou manier. Maar ek wil dit nou weer terugbring na die kerk toe, rondom dit wat ons glo. Is Jesus die weg en die waarheid in die lewe? Of is hy 'n weg, 'n waarheid en 'n lewe? Nou, ek het gedink in terme van gesprekke wat ek al gehad het en gehoor het, en daar is drie dialoë, drie gesprekke, twee van hulle het ek self, was ek betrokke by die gesprekke, en een het ek op die radio gehoor in die week wat verby is, want ja, ek luister RSG as ek die kinders gaan aflaai en terugreis toe. So daar het julle dit nou, ontbytsake.
So die eerste gesprek is een gesprek oor of Jesus die weg is. En dit was een slechte gesprek geweest wat ek met een goeie vriend gehad het, so ongeveer 11 jaar terug. Nou die vriend ken ek van universiteitsdae af, baie betrokken by die kerk geweest, radige actieve gelovige wat sy geloof uitgeleef het, klomp kerkkampe bygewoon, uitreike bygewoon, maar nooit radig baie gepraat oor sy geloof nie. Maar altyd daar, eintlik baie sosiale mense. En in die gesprek was het nou, altyd van ons is nou groot mense en werkend en hy was eintlik al op pad op daai storm om Australië te emigreer en ons het toe nou openhartige gesprek. En hy sê toe vir my, maar hy koop net nie meer die ding dat dit die enigste manier is om by God uit te kom nie. Vir hom het hy gesê dat godsdienste en gelowe is amper soos hierdie verskillende paaie wat mense kies om te loop en hulle allemaal kom by dieselfde plek uit, uiteindelik. Nou, dit was vir my moeilike gesprek om te hê, ek wou nie om konfronteer nie, dis 'n goeie vriend van my, mooi geluister na wat hy sê, en toe sê ek van wel, daar's 'n boek wat ek graag wil hê moet lees, net dit lees en dan al luister, is Meer Christianity van C.S. Lewis, so as jy dalk ooit een boek wil aanbeveel vir iemand oor Christenskap, is dit een goeie plek om te begin, buiten die Bybel, maar hierdie ou het nou die Bybel natuurlijk geken. Maar toe vraag ek vir my vraag, en hy kon nie vir my die vraag regtig antwoord nie, en ek wou nie vir my antwoord gee nie, ek het net gesê, dink net aan die volgende vraag, wie besluit dit? Sou jy nie sê, as dit waar is, dat het God sou moes wees wat daai besluit maak en nie mense nie. So jy besluit dit op grond van die feit dat jy graag sou wou hê dit sou moet wees of jy sou dink. Maar as daar 'n bestemming is wat God is, sekerlik sal God dan die een moet wees om te sê hoe om by hom uit te kom. Sy besluit. So sy probleem was die gedagte van die eksklusiwiteit van die Christelike geloof. Wie sê ons is reg? Wie sê dis die enigste manier? En ek dink toe nou in die gedagte van eksklusief en inklusief, om iets te glo wat ander mense uitsluit, versus om iets te glo wat ander mense deel maak. En die Christelike geloof, interessant, is baie eksklusief en ongelooflik inklusief. Nou gaan verduidelik hoekom ek dit sê. Eerstens is het eksklusief oor dit wat ons lees hier in Johannes 14. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So Jesus maak een radikale stelling om te sê, dat daar nie een mens is, op hierdie aarde wat al geleef het of nog gaan leef, wat toegang tot die Vader gaan hê, behalwe deur Jesus nie. So as ons dit glo, dan sê ons eintlik, dat as dit nie waar is nie, as ons sê al die paaie lei na God toe, dan is Jesus mal of hy wil ons mislei, of hy is eenvoudig verkeerd. So dan kan ons nie meer eintlik Jesus volg as 'n goeie leermeester, wat een goeie voorbeeld is vir hoe mens moet leef nie. Want hy is of een leenaar, of hy is mal, of hy wil mense mislei. So Jesus maak een radikale stelling, hy sê dat niemand, dit is ongelooflik eksklusief, niemand kan na die Vader toe gaan behalwe deur Jesus nie. So hy sê eintlik, die prentjie is nie al die baie paadjies nie, die prentjie is een weg, om hierdie kloof oor te steek, wat hierdie gaping is tussen God en mens, wat die hele skepping kan aanvoel in hulle vesel, dis hoekom allemaal op 'n manier spiritueel of godsdienstig is, want ons het net hierdie gevoel van, daar's 'n gaping tussen ons en die skepper, of die God, of die koning van die heelal, daar's 'n gaping, en ons wil graag hierdie kloof oorbrug, en Jesus sê vir ons wel, hier is dit, niemand kan dit doen behalwe deur my nie. Nou, hoe ons mense benader as ons hieroor praat, is natuurlijk baie belangrik. Ek sal in die einde iets daaroor sê. Want het help nie, jy beklei met iemand daaroor, terwyl dit eintlik 'n wonderlike uitnodiging is wat jy aan mense rig nie. Maar nou kom ons by die inklusiewe deel. In Johannes 1 vers 12 sê Jesus, maar almal wat hom aanvaar het, dis Johannes die evangelis wat hier skryf, almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. So dit was een baie groot voorwaarde om by God uit te kom, die Vader.
Maar het is verschrikkelijk makkelijk om bij Jezus uit te komen. En dus bij die Vader te komen die erom. Want allemaal wat om ontvang, die woord aanvaar, daar is ook die woord, het wordt ook vertaald met aangeneem, aanvaar, ontvang. Dus die woord wat gebruikt wordt als ik een hand naar jou toe uitsteek, dat jij mijn hand ontvang en mij en my als mens ontvang en innooi in jou huis en jy ontvang mij. So dit sê net vir my dat daar een uitnodiging gerig word. Eerder as wat mense veroordeel en uitgeskel word, is daar een hand uitgesteek naar die mens toe. En wil God die mens insluit in sy plan in, maar Jesus is die een wat hy stuur om dit te doen. Dis wat God besluit het om te doen. En dis belangrijk voor jou als Christen om te glo. Dis belangrijk. Je kan niet met mensen bekleiden wat niet gloeien, wat ze so denken niet, want hulle gloeien niet. So, ons benadering teenoor niet gelovig is of ongelovig is, is om je hand uit te steken. Want, en hier is belangrijk, dat is één pad naar die Vader toe. Maar als oneindig baie paaie naar Jezus toe. En dat is wat zo so wonderlijk is van ons geloof. Het is ongelooflijk exclusief, want dat is niet één pad naar die Vader toe. Maar dat is ongelooflijk inclusief, want dat is geen voorwaardes om bij Jezus uit te komen. Integendeel, dat is niet genade. Dat is een gratis geschenk. En dat is aan ons toevertrouwen om te deel met mensen. Nou, wat baie interessant is, weet julle wat is christenen genoem voor hulle christenen genoem is? En die, nie disciples nie. Weet julle wat is die eerste naam wat gelowiges gehad het? Mensen van die weg. En ek praat nie van die tydskrif wat mense lees as jy nou gaan kamp iewers nie. Nee, julle is mense van die weg, nee, ek weet het. En hier is een voorbeeld van ses in Handelinge. Juist in daardie tyd het daar een oproer van geen geringe omvang nie oor die weg ontstaan. Christen is eerst die weg genoem, mense van die weg. Hulle was gesien as een sekte binnen in die Joodse geloof. So, wat is belangrijk hier? Daar staan nie dus mense van een ander weg nie, of een weg nie. Mense van die weg. En dis ons. En in hierdie spanpraatjie wat ons hier vandaag het, moet ons kom herbevestig in onszelf. Als ons niet dit glo nie, dan gaan ons niet evangeliseren. Nie. Dan is wereldsending useless. Want wat gaan ons vir mense sê? Ons gaan bij elke deur kom en vraag wat mense glo, oké, julle daarom ook een weg naar God toe, lekker dag. Met wie gaan ons kan praat? Wat kan ons kan deel? Als ons niet in een exclusieve weg glo, wat de inclusieve God naar ons toe uitreik en ons wil insluit nie. Die tweede gesprek, en die vraag oor die waarheid, is dan nou die RSG gesprek wat ek geluister het op ontbijtsake. En hulle het so, ek denk dis donderdagoggende elke week gesprek met Pieter Dievenhage, professor van Academia, wat een filosoof is. Wat, hulle het altijd sulke interessante filosofische gesprekken en hierdie het nou gegaan oor een WhatsApp wat iemand ingestuur het, een vraag wat een vrou gehad het. Leef ons nog in een postmoderne tijd? Kan ons nog sê ons leef in een postmoderne tijd? Dalk een woord wat jy al baie gehoor het, dalk een woord wat jy nog glad nie gehoor het nie. Maar waarop dit neerkom is, dit is ons leef in een tijd waar mensen niet meer groot waarhede glo nie. So dit gaan nou oor dat jou waarheid en my waarheid is my waarheid en dit wat allemaal, dit wat enig iemand glo, is subjectief, maar dit is alles reg. So waarheid het relatief geraak en hierdie symbool is die coexist. Je kan het nou amper sien as jy dit nou so daar lees. Coexist, leef in samenwerking en samenhang en gelijkheid saam met mekaar. So waarheid het heeltemal relatief geraak. Maar dit is redig een snaakse ding om te sê, want dan is die stelling dat waarheid relatief is ook een relatieve stelling. Iewers moet daar absolute waarhede wees wat ons kan vasthou en kan glo. En die vraag dan nou wat postmodernisme of een relatieve wereld vra is, maar kan ons een ding uitsonder en sê, dis die groot story. Dis die oorkoepelende verhaal. Dis die waarheid.
Want mense hou nie van daai gedagte nie. Hulle wil opsies hê om te sê, maar ek kan 'n bietjie hiervan vat en ek kan 'n bietjie daarvan vat en miskien 'n bietjie van hierdie. En ek kan dit vir my bou en vir my hierdie platform van die lewe gee waar whatever works, dit sal ek glo. Onthou ons het ek en Sanet saam op universiteit was ons deel van uitreike Durban toe. Onder die Hindus vooral. Phoenix in Durban is die grootste Indiër bevolking buitenkant Indië in die wêreld, né? Dit is ongelooflik. Dis hierdie jy voel of jy in Indië is. Alhoewel ek weet nie hoe dit is om in Indië te wees nie, maar jy kan net sowel ons het baie cricket gespeel nie, maar en dan gaan jy huis tot huis en die dilemma daar is, hulle glo in oneindig baie gode, jy klop aan hulle deur en dan sê jy, we want to tell you about Jesus, en sê hulle, yes, we also believe in Jesus. So Jesus is dan een van baie gode, baie waarhede, nie die enigste weg nie, nie die enigste waarheid nie, net 'n waarheid. Nou wat is die besware wat mense het teen absolute waarhede, of die Christendomse stelling dat dis die waarheid? Iets wat mense baie keer hoor is dat mense sê, wel, jy glo dit net omdat jy in so 'n huis gebore is. Nee? Dit is mos baie keer wat mense sê, maar jy glo dit net omdat jy in so 'n huis gebore is. Nou kom ons sê, iemand word gebore in 'n gemeenskap waar hulle glo die aarde is plat, en hulle glo dit en hulle word so groot en dis die waarheid wat hulle ken. En dan is daar iemand anders wat in 'n gemeenskap gebore word wat glo die aarde is rond. En hulle word groot in daai huis wat sê die aarde is rond en dis hulle waarheid. Wat sê een van hierdie twee goed is waar? Of twyfel jy daaroor? Is die een waar, is die aarde rond? Sal my asseblief net gou hierso, maar anders is ons baie goed om oor te praat. Die aarde is rond. Nou gaan ons nou vir hierdie ou sê, weet jy wat? Jy glo nie die aarde is rond omdat jy in 'n huis gebore is wat glo die aarde is rond. So hoor my wat ek vandag sê. Omdat jy toevallig in die waarheid begin glo, maak dit nie minder van 'n waarheid nie. As jy bevoorreg is om op dit af te kom omdat die huis is waarin jy gebore is, dis nie bepalend vir wat waar is nie. Dis bloot dat jy bevoorreg is om op dit te kon afkom. So of ons moet hard werk om waarheid te vind, en of het net in ons skoot geval het op een of ander manier, die waarheid is die waarheid. Waarheid word ook nie bepaal deur demokrasie of konsensus nie. Ons kan nie die waarheid instem nie. Ons kan nie sê, hierdie bank is groen, kom ons stem daaroor en 90% stem, dit is groen, nou is dit groen nie. Die bank is nie groen nie, hy is bruin. Nie mooiste bruin nie, maar hy is bruin. Jesus maak 'n eksklusiewe stelling in 'n postmoderne wêreld van baie opsies. Glo ons dit nog? As hy sê hy is die waarheid, dan beteken dit dat hy betroubaar is om te doen wat hy sê. Hy is die een wat die verlossingsboodskap bring, 'n boodskap wat ontvang kan word. So my vraag vandag ook is, hoeveel bronne van waarheid, hoeveel stikkies van verskillende goed vat jy om vir jou sin te maak van die lewe? Of verstaan jy dat hierdie die groot storie is? Die totaliteit van God se plan vir die mens. Nou die derde gesprek gaan oor die lewe. En ek was 'n keer 'n geestelike leier op 'n eerstejaarskamp gewees in Bloemfontein, die Kougomkamp. En daar het 'n jong man, eerstejaarsstudent, een aand aan my deur kom klop, maar ek kan sien die ou, jy weet, hy half diep awesome, hy lyk nie okay nie. Hy so regtig 'n fris atletiese ou. Hy kom in en hy sê, ek wil met jou praat. Jy weet, en hy gaan sit daar op die bed en hy begin praat en hy praat net, hy sê, ek het alles bereik wat ek wil bereik in die lewe. Ek het 'n amazing meisie, ek het goed gedoen, ek het 7 onderskeidings gekry en ek is, jy weet, hierdie atleet wat presteer op elke liewe vlak. Ek het alles wat ek wil hê, ek is besig om ek weet nie wat hy swat nie, maar een of ander, jy weet, great kursus wat vir my groot toekoms gaan gee, en hy pak sy lewe so uit en uit en uit, en aan die einde sê hy, maar ek voel so leeg. Maar ek voel so leeg. Nou, die slogan vandag is live your life.
volg jouw droom. Doen wat voor jou werk, wat jou gelukkig maakt. Dit is jouw tijd. Niet dat iemand voor jou sê wat jy met jouw leven moet doen nie. Maar het voelt zo leeg. Het voelt zo leeg. En het was wonderlik daai aand, jy weet, baie keer gee die Here vir mens geleentheid, dat die baie keer saai mens en jy sien nie wat opkom nie, maar baie keer hang die vrugte baie laag en jy kan nie die vrug pluk van dit wat die Here gedoen het. En het is ongelooflik dat daai jong man net in een oomblik so vol lewe kon word, in een moment, toe hy sy eie lewe prys gegee het vir die lewe wat Christus vir hom wil gee. En daarom is daar hierdie paradox in die skrif van, jy moet sterf om te kan lewe. Jy moet jou lewe verloor voordat jy dit kan kry. Jy moet iemand anders volg, wat vir jou beter pad na lewe wys. Die lewe in oorvloed is nie vir ons om te bepaal wat het is nie. En daarom is mense verskriklik verslaaf, depressief, oorweldig deur die lewe. Want ons jaag drome na wat nooit kan gee wat het beloof nie. En as Jesus dan sê, ek is die brood van die lewe, in Johannes 6 vers 35 sê hy dit, dan sê hy, maar daar is een honger in jou wat net ek gaan kan stil. Daar is een lewe in jou, een leemte, wat net ek kan vul. Ek sluit af en dan gaan ons nagmaal saam gebruik en julle kan sien hier die prachtige oorgang, nee, dat ons die lewende brood kan deel met mekaar. Jy sit hier vanochtend, jy twyfel dalk, jy wonder, of jy het soveel tolerantie begin ontwikkel vir alles en allemaal, dat jy koers verloor het, dat Jesus is uniek en voldoende. Hy is uniek in die sin dat hy is die enigste een wat die weg en die waarheid en die lewe is. Hy is voldoende in die sin dat hy alles gedoen het wat nodig is om vir ons die lewe te gee wat God vir ons wil gee. En wat is jou reaksie hierop? Ek sou sê dat een mens nederig moet wees. Ek denk een mens moet nederig wees teenoor mense wat nie in Jesus glo nie, omdat ons nie beter is as enig iemand anders nie. Nederigheid beteken nie dat dit wat ek sê is nie waar nie. Nederigheid beteken, ek is ook maar net een mens wat afgekom het op iets wat God vir my gegee het, en ek deel hierdie nie met jou uit die hoogte uit nie, maar as my gelyke. Maar ek denk dit sê ook vir ons dat ons dapper kan wees en vrymoedig. Want die dilemma vir my is, as jy iets het wat waardevol is, is dit immers nie liefdevol om dit te weerhou van mense, omdat jy bang is dat jy iemand se gevoelens gaan seermaak of op tone gaan trap nie. Liefde sou wees om dit te deel, om dit te gee. Ons lees in die Bybel van gelowiges wat vervolg word. En ek dink deel van die rede hoekom ons nie vervolging ervaar nie, is omdat ons nie die evangelie deel nie. Die type vervolging in die tyd waarin ons leef, is een vervolging teen waarheid, teen absolute waarhede. Dis een vervolging teen verkondiging van een eksklusieve boodskap. Dis een vervolging wat ons wil stil maak vir die uniekheid en die totale voldoende werk wat Jesus gedoen het. En ek wil jou vandag net weer uitnooi om te onthou, hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. En daar is nie 'n ander opsie nie. Dit is die gawe uit God se hand. Kom ons bid saam voordat ons hierdie teken saam neem. Here, ons bely vanoggend, U is die weg, die waarheid en die lewe. Mag ons gevoed en versterk word deur hierdie lewegewende tekens wat vir ons na die liggaam en die bloed heen wys. Ons kom wy ons lewens aan U, Here. Amen. Ons Here Jesus Christus sê, ek is die brood van die lewe. Neem hierdie brood vandag as 'n versterkingsmaaltyd.
dat hy vir jou die lewe in oorvloed gegee het. Jesus sê in Johannes 15, ek is die ware wingerdstok. En wijn wat natuurlijk van druiwe gemaakt word, beteken dat Jesus hier die bron is van lewe. En wanneer ons saam hier die wijn of druiwesap drink, dan denk ons aan die feit dat sy offer wat hy vir ons gegee het deur sy bloed, het is vir ons genoeg. En dit gee vir ons die weg naar die Vader. Die laaste lied wat ons gaan sing, In Christ Alone, is geskryf in 2001, deur twee Ierse skrywers, en hulle het gevoel, hulle wil een lied skryf wat singbaar is, maar wat diepte het, en wat gaan oor die lewe en die dood van Jesus Christus en sy opstanding, en die feit dat dit vir ons genoeg is, dat in Christus alleen word ons hoop gevind. En ek wil jou vraag vanochtend om op te staan in dit as een geloofsbelijdenis saam met my te sing vanochtend. My broers en sisters, ontvang die seën van die Here en onthou jy dien die enigste ware God met die enigste ware verlosser, Jesus Christus. Gaan in nederigheid, sagmoedigheid en liefde en deel dit toch asseblief met mense, want die wereld het dit nodig. Die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen van julle wees en bly. Amen.